Dag sê vriende en vriendinne, vandag gaan ek bietjie vir julle 'n skoppad pastytjie wys. Baie mense het my ook gevra van die jonger garde, hoe braai jy 'n skoppadjie sonder dat hy bars? Goed, een van die geheime wat ek gebruik, die skoppadjies gevries, net so gevries soos hulle is. Jy sien, hulle is aan mekaar vas. Dan sit ek hom op kole en ek maak seker dat die afstand is ongeveer een lineaal lengte, so 30 cm. Jy wil hom nie laat brand nie, want jy wil hom eindelijk half ontdooi, maar laat sy skilletjie of sy netvet aan die buitenkant begin hard word dat jy hom kan hanteer. Die vlammetjie wat hy maak gaan nie pla nie, want is redelijk hoog bokant om. Ek gebruik brikette, want ek moet later die skulpaadjie bak, as hy sy deeg kombers om het. Belangrik is, jy sal sien, jy kry hom altyd gevries, gekoop, want is maar een delikate storiekie met die netvet en die lever en leertjies wat gemaal is. Ek verkies ook die eerste twee slae as ek hom omdraai, dat ek hom so draai. Ek draai hom nie met die tang op hierdie stadium om nie. Net dat jy vir hom net so bietjie een velletjie rondom hard maak. En sien nou dat hy begin loskom. Is nog een bietjie stijf, los om nie met hom kar nie. Daar is hy. En hierdie ene sal kom. Kom my ene los. En die ene sit nog bietjie, kom ons los om net so. Dat hom nog so bietjie so braai, tot hy loskom, en dan skuif ons hulle uit mekaar uit. Daar is hy, het losgekom. Nou skuif ons hierdie oukies net uit mekaar uit, dat hy hitte reg langsaam deur kry. En dan maar weer my methode nog op hierdie stadium, wat ek nie vreselike tang gebruik om te draai nie. Jy sal sien, hy is vinnig besig om 'n harder netvet in die buitenkant te kry. En maak omdraai dit net so maklik. Jy kan sien, hy is nog bitter sag. En dan pak ons hom nou maar net so naast hem by mekaar. En ons draai hom al gereeld. Die vet drip lekker. Sien, dis wat die rook veroorsaak. Elke draai is hy beter, breiner. Daar is hy. Dan sien, hy braai perfect. Daar is nie probleme nie. En nou wat belangrik is, kyk nou met die oorvou, die vet is dubbel op sekere plekke. Nou jy gaan seker maak dat jy die vet, die dik vet, dat hy vuur kry, of hitte kry, anders gaat hy nie lekker uitgebraai wees daar nie. Hy ook het nie baie dik vet nie. Maar elke skulpaadjie is uniek. Elke skulpaadjie is met die hand gemaakt, so nie een van hulle sal precies dieselfde wees. Daar sal dikker, groter is wees, met meer vet op. So kyk daarna as jy hom braai. Wens jy kan hom ruik, daar kan jy sien die dikker kant, ek gaat hom nou weer so bietjie draai, dat hy kan toch weer het te kry, ja, nou amper reg, ja.
Ja, sê, ons is bitter naby aan daar. En sien, elkeen is perfect gebraai. Daar is niks netvet wat gebars het nie. Want gewoonlik wat gebeur is, hou hom ontdooi. En hy het bietjie warm kole, dan bars die netvet. En die lekker loop uit. Ek sien, jy wil hom nou nie dood droog braai nie. Want ons gaat hom nou een deegje aantrek en ek gaan jou nou wys hoe het een heerlijke voorgereg maak. Ok, hulle is nou klaar gebraai en nou het ons sommer een bykie skilverdeeg dat ek net so bykie kleiner snij. Ons het nou al die tandestokkies uitgehaal uit die skilpijkies uit. En dan vat ons hom maar net so en ons maak hom toe in die deegie. Ons het ons pot nou goed uitgesmeer, een bietjie koek en sprei gespuit. En dit baie eenvoudig. Net iets anders, die smaak heerlik en ek kom nog wel achter, die kinders geniet hom ook so. Het is eindelijk al die eet op sy eie. Goed, daar is hy in die pot, sit hom net mooi reg, dan skik hom bykie deksel op, kole op, bak hom soos 'n pot brood. Maar hy het omtrent so 'n half uur na 45 minuut, hy gaan nie 'n volle uur nie. Daar is die manne nou terug. Jy kan sien, lekker bruin, jy kan hom nou bietjie eier smeer, of bietjie boter, ek het sommer net so bietjie boter boor gesmeer. En kyk hoe mooi het hy gekom. En die regte ding is om hom nou sommer so per hand te vat en te eet. As jy dan nou een lekker sausie of een tomatiesaus of iets het, kan jy hom net daarin doop. Ah, sy, heerlik. Iets anders, maar jy kan nie een fout maak met die skilpaadjie eerstens nie. Almal eet hom nie, maar hy weet nog nie wat's lekker nie. So, gaan probeer hom bietjie so. Jy kan hom voor die tyd maak, jy moet hom bietjie laat afkoel, jy kan hom nie direk in die deeg sit. Daar is hy. Heerlik met sy deeg baadjie aan. Baie lekker. Probeer hom gerus en probeer bietjie skilpaadjies braai van die van wat hy gevries is en kyk hoe lekker werk hy. Anders baars jy nie meer. Jy sal sien, jy gaan nie meer die netvet baars met hitte en kolder. Geniet hom.